Hartlik goeiemôre, mag die Here sy wonderlike doel ook so in die hart en lewe ook bereik dan. Nou lieve vriende, hierdie is 'n rooi bors jakkalsvoël, nogal 'n groterige arend wat daar dan ook is. En hy is nogal bekend daarvoor dat hy 'n rooi bors het wat seker waarvan sy naam dan kom, en dan die jakkalsvoël deel is hy maak die geluid of hy maak die geluid na van 'n jakkals dan ook. En om hierdie rede het hy dan hierdie naam dan ook so gekry. Een van die baie diere wat hy onder andere vang en eet is nogal 'n pofadder. So hy doen nogal 'n goeie werk, sou ek sê dan. So liewe vriende, ons wil vanoggend dan so met u deel oor mense wat onverantwoordelik is rondom die Here Jesus, rondom hulle saligheid, en baie keer dink mense hulle is dalk nou nie onverantwoordelik nie, maar daar is soveel optredes wat maak dat mense onverantwoordelik is. Ek wil vanoggend vir u net 3 van daardie optredes noem waarin mense onverantwoordelik is teenoor die Here Jesus en teenoor die woord van die Here, wat betref hulle saligheid, of hulle eendag hemel toe gaan en of hulle nie eendag hemel toe gaan nie. En die eerste een wat ek vir u wil noem daarso is dat mense sê ek leef 'n goeie lewe. Ek het nie nodig om met die Here reg te maak nie. Ek het nie nodig om die Here te vertrou om my siel te red nie. Ek leef 'n goeie lewe. En liewe vriende, dit is juist die probleem wat daar is in soveel mense se lewe, dat hulle dink hulle is beter as ander, of hulle is nie sleg nie, of hulle goeie goed is goed genoeg om in die hemel te kom. Maar in Matteus 9 vers 11 lees ons: En toe die Fariseërs dit sien, sê hulle vir sy disippels: Waarom eet julle meester saam met tollenaars en sondaars? Hulle het gereken dat hulle nou beter as die sondaars en die tollenaars is. Nou kom die antwoord in vers 12: Maar toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle: Die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Jy sien, liewe vriende, hulle wat besef dat hulle verlore is, weet ek het Jesus nodig as my verlosser om my te red. Hulle wat nie besef dat hulle verlore is nie en dink hulle is goed genoeg, hulle dink nie en kom nie na die Here Jesus toe en sê: Here, kom red my, kom maak my u kind nie. Dit is 'n geweldige onverantwoordelike posisie om te beklee wat die geestelike lewe betref in hierdie tyd waarin ons is, want u moet sekerlik weet u die Here nodig. So het u tot bekering gekom omdat u geweet het ek het Jesus nodig en hy alleen kan my red. Die volgende wat daar is mense wat sê ek kan nie volhou nie. As ek nou die Here sou aanneem as my verlosser en saligmaker, hoe gaan ek volhou? Ek gaan nie die Here aanhou kan bly dien nie. Iewers gaan ek die Here teleurstel, en omdat ek die Here gaan teleurstel, daarom neem ek hom nie aan as my verlosser en saligmaker nie. Dis onverantwoordelik, en dis sekerlik 'n baie duidelike teken van ongeloof en 'n onwilligheid ook. En nou kom die Bybel en hy sê in 2 Timoteus 1 vers 12: Om hierdie rede ly ek ook hierdie dinge, maar ek skaam my nie, want ek weet in wie ek geglo het. En ek is oortuig dat hy mag het om my pand te bewaar tot die dag toe. Jy sien, daar's ander kinders van die Here, Paulus, wat onder andere gesê het: Ek is oortuig dat die Here my kan bewaar totdat hy eendag kom om my te kom haal, of totdat die Here eendag kom. Ek weet die Here sal my kan bewaar. My geloof, my vertroue is nie in myself en my werke nie, maar in Jesus wat my kan verlos. En liewe vriende, dit is wat u sekerlik moet hoor. 2 Petrus 2 vers 9 sê: Die Here weet om die godsaliges uit versoeking te verlos en die onregverdiges te bewaar vir die dag van oordeel om gestraf te word. So die Here weet as iemand sy kind is om hulle te bewaar in die tye van versoeking. Maar hulle wat in onregverdigheid, hulle wat in sonde bly, hulle word ook bewaar, die Here weet ook, maar veroordeel. So as jy die Here aanneem, liewe vriende, is dit die wonderlike sekerheid wat jy het, dat die Here in staat is om u te bewaar, om u in die dag van versoeking, om u te help in daardie tyd. En dit sal hy sekerlik vir u doen. Die derde en die laaste een is, party mense sê ek is te besig. Ons is te besig om die Here te soek, ons is te besig om ons lewe met die Here reg te maak. Ons het die werk, ons het die kinders, ons het ons stokperdjies, ons het al hierdie dinge, maar ons het nie tyd vir die Here nie, ons is te besig. Nou Matteus 6 vers 33 sê: Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Liewe vriende, dis wat moet gebeur in 'n mens se lewe. Ons moet weet dat ons so reg is met die Here. Wil jy nie die Here kom vertrou? Wil jy nie met die Here deurgaan nie?
Ag wil U nie hierdie verskonings na die Here toe bring en sê, Here, vergewe my dat ek so gedink het. Ek kom vertrou U om my siel te red. Gee my lewe aan U oor, want U kan my bewaar. U kan my in staat stel dan ook. Kom ons bid saam. Ons dierbare Here, dankie vir die wonderlike sekerheid dat U leef, nie net om ons te kan red nie, maar ook om ons in elke aspek as kind van God te lei en te leer. Ons bid vir hulle wat nog nie sekerheid vandag het nie, dat hulle U sal kom vertrou. Amen.